Hallo en welkom hier op my Farm Space Lamb Champs 2024. Hier sit 'n lekker makiti. Ek het vir Liam hierso, al die pad van Kroonstad se wêreld af. Hy's 'n volle 8 jaar oud en het sy eie skaap gebring. So kos chat 'n bietjie met hom. Luister gou hier. Liam, hoe lyk dit? Dit gaan goed. Ek is baie baie bly om dit te hoor. Sê gou vir my, staan so 'n bietjie terug dat ons net die son hazy. Sê gou vir my vinnig, jy's al van Kroonstad se wêreld af. Wat se skool is jy? Is dit lekker daarso? Ja. Ek is bly om dit te hoor. Jy boer met jou eie skape, nee, wat se skape is dit? Dammeras. Hoekom 'n dammera? Want ek hou van hulle. Hou jy van die dammeras? Proe hulle daarom lekker? Ja. Ek sien hier so agter is daai skapie so jou, nê? Nee. Ja. Nou sê gou vir my, jy het jou eie skaap ingeskryf hierso? Ja. Hoe is Lamb Champs nog vir jou? Goed. Is dit baie lekker? Ja. En sê vir my, as jy nog groot is eendag, wat gaan jy doen? Ek weet nie. Weet jy nog nie? Ga jy dik boer wees soos jou pa? Ja. Uitstekend. Hoor jy moet dit geniet en sterkte met jou skaap. Ja, oom. Right. So. Dis Liam hierso van Lamb Champs 2024 af. Check nou wen daai mannetjie. Sal snaaks wees. So right, as jy belangstel meer uit te vind, dis regtig 'n awesome event. Kyk bietjie op hulle website en kyk uit nog 'n klomp video's wat kom vir die res van die dag. Tot volgende keer. Groete.